Goed, goeiemôre. Ja, is vir my lekker om voor lewendige mense te wees vanoggend. Ek moet die afgelope jaar omtrent om met my gemeente in Mauritius is, moet ek en ek kan nie teruggaan nie, moet ek op Zoom preek. Ja, nou sê ek vir net nou vir een van die broers hierso, dit is nou soos 'n boer wat 'n plaas het, maar hy mag nie op sy plaas kom nie. Maar hy mag daarom vir sy beeste en sy skape kyk op Zoom, jy weet. Nou dis net hierdie selle nie. So, dankie dat ek vanoggend met julle kan bedien. Dankie Andrew dat jy my genooi het. Ja, dankie. Ek lekker pad wat ek en Suzette en Andrew en my vrou Nolien saamloop. En dit is vir my groot wat ek sê bemoedigend om iemand soos Andrew te sien. Jy weet, en ek het nou die dag iemand anders ook raakgeloop. Dit vind ek ook uit. Ek het jare terug met hom 'n pad geloop. Ek het eintlik al vergeet van hom en toe loop ek hom weer raak. Toe hoor ek nee, hy is nou in die voltyds in die bediening. En jy weet, en dit laat 'n mens goed voel. Jy weet, die Here gee mense daai genade om net so nou en dan te sien jy het daarom vrug op jou bediening. En maar die vraag het by my opgekom en dis nou nie waar ek vanoggend oor praat nie, maar ek vra dit nou maar sommer net hierso so by the way. Is om te vra, jy weet, wie loop agter jou aan? Jy weet, want ons is volgelinge van Jesus en hy sê ons moet gaan disippels maak. Dit waar is jou disippels, jy weet. So dit is wonderlik. Dankie Andrew. Dit was vir my goed om te sien hoe hy gegroei het. Hy was regtig 'n groentjie geweest, hoor. Ons het altyd so 'n bietjie gepraat. Een van my oud kollegas sê jy kry kortbroek Christene en langbroek Christene. Nou hy was daai stadium nog 'n kortbroek Christen. Nou sien ek hy daarom 'n langbroek by gekry. Maar dankie dat ek hier woord met julle kan bring vanoggend. Ek wil begin om, en ek wil sommer welkom sê vir die ouens daar op die Zoom. Ek kan julle nou nie sien nie. Lekker om elke oggend as ek inskakel julle ook te sien. So welkom en mag die Here ook julle seën. Ek wil begin vanoggend, ek het gevoel die Here lê op my hart om net eerstens voor ek begin bedien, net 'n seën oor julle uit te spreek. Want ons het seën nodig. Dis baie, die woord seën kom so geweldig baie voor in die woord. En jy weet, ek dink ons moet ook aanleer om mekaar te seën. Dus die Here het vir ons ook die autoriteit gegee om mense te seën in die naam van Jesus en ons moet dit gereeld doen. Nou ek wil twee teksgedeeltes net aanhaal waarmee ek ons allemaal wil seën vanoggend en vir julle wil seën. Een kom uit Johannes 10 vers 10, die tweede gedeelte wat sê waar Jesus sê, Jesus praat met sy disippels dan sê hy ek het gekom om vir julle die lewe te gee en dit in oorvloed. En dan wil ek ook kyk na 1 Petrus 1 vers 2, waar Petrus skryf, hy sê, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. So ons kry die woordjie oorvloed hier so twee keer, Jesus sê ek het gekom om vir julle die lewe in oorvloed te gee, dan definieer Petrus eintlik die oorvloed hier so as hy sê, dit is genade en vrede. So ek wil dit oor julle uitspreek vanoggend in die naam van Jesus, dat julle die oorvloed van Jesus sal ervaar, en dat julle ook die oorvloed in sy vrede en in sy genade sal ervaar. Nou, ek wil so 'n bietjie oor die woord praat. Jy weet, ek is nou ek ken die Here amper 50 jaar en ek is amper 40 jaar voltyds in die bediening. En hoe meer ek die woord lees, hoe meer besef ek eenkant hoe absoluut onbeskryflik die woord is. Maar hoe meer ek die woord lees en verstaan, hoe meer verstaan ek, hoe min verstaan ek. As julle dit kan verstaan, jy weet. En dit is so. Maar ek het gedink om, net ter inleiding vanoggend, net om julle te bemoedig. Jy weet, ek is nou, alleen nou 'n gemeente daar. En ek het al vir die gemeente gedreig en gesê, weet, daar gaan 'n dag kom wat ek nie gaan preek nie. Ek gaan net die woord lees. Want dis die woord van die Here wat ons lewens verander. Dis nie die preek van 'n predikant of 'n pastoor wat jou lewe verander nie. Dis die woord wat dit verander. Jy weet in die Ou Testament het hulle nie gepreek nie. Jy weet hulle het offers gebring en dan het die rabbi die Torah of die Psalms of wat of een van die profetiese boeke het hy net voortgelees. Ons sien daai selfe voorbeeld met Jesus, né? Een van die eerste plekke wat hy bedien het was in sy eie gemeente daar in Nasaret. En hy het net opgestaan toe hulle vir hom gevra het praat het hulle net Jesaja 61 voorgelees en hy het niks gesê nie. Jesus het net gesê wat vandag hier gesê is die waarheid. Dit het nou vervul. So ek wil so 'n klompie skrifte aanhaal uit die woord uit. Ek het net gedink om ons te bemoedig en ek wil julle regtig bemoedig. Ek weet in hierdie lockdown tyd is dit lekker want jy kan nou op internet gaan en jy kan eintlik lekker
shop op internet, wat wil jy luister? En ek het net agtergekom en ek weet ander predikante en selfs die predikant van hierdie gemeente het al gesê lockdown was wonderlik dat ons op Zoom goed kan kyk, maar dit het mense laat verstaan dat kerk is om na 'n boodskap te luister. En dis nie kerk nie. Dis net 'n boodskap. Jy die gemeenskap van die gelowiges is nie daar nie. Jy weet in Petrus sê aan 1 Petrus 2 dan sê hy ons is die lewende stene van God wat saam die geestelike huis van God opmaak om wat te doen om ons geestelike offers na God toe te bring. Jy sien die Engelse woord hoe in 'n consumer society. Ons wil net hê. Petrus praat daar van niks van kom haal nie. Petrus praat van wat bring jy? Wat se geestelike offers bring jy na die huis van die Here toe? En dit maak my baie keer hartseer as ek hoor mense sê, maar ek het vanmôre niks gekry in die kerk nie. Sê ek nie, jy moes niks gekry het nie. Jy moes gebring het. Wat se geestelike offer het jy vanoggend gebring na die kerk toe? Anderster mis jy bietjie die boot oor waaroor die koinonia en die samekoms, die ekklesia gaan. So ek lees so 'n klompie woorde vir julle. Julle ken dit heel waarskynlik almal. Ek gaan dit sommer hier voorlees. Dink net 'n bietjie daaroor. Ek gaan ek so 'n bietjie kommentaar lewer daaroor ook. Eerste een wat ek wil lees is van 2 Timoteus 3 vers 16. Want ek dink as ons die skrif wil verstaan en die skrif wil aanvaar, moet ons hierdie skrif veral baie goed verstaan wat hy sê, die hele skrif is deur God geïnspireer. En het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. En hier kom hy sodat. Hoekom? Sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Jy kry die skrif, die Here voed jou uit sy skrif uit. Nie dat jy moet vet word nie. Maar dis so dat jy toegerus kan wees vir die werk en die skepingsdoel waartoe hy jou geroep het. Goed, Psalm 119 vers 103. Hoe aangenaam is u woord, soeter as honing in my mond. En dan Psalm 119 vers 105 wat ek dink ons almal ken, wat hy sê, u woord is die lamp wat my lei en die lig wat op my pad is. Wonderlik. Dan Hebreërs 4 vers 12. Die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard met twee snykante en dring deur self tot die skeiding van siel en gees, van gewrigte en murg. Nou sommer so 'n bietjie van 'n uitdaging hier vanoggend. Dis nou nogal 'n lekker ding wat ou so nou en dan as 'n ou hierdie van hierdie slim teoloë kry en jy sê vir hulle, nou wat het die skrywer van Hebreërs hier bedoel skeiding van siel en gees? Want hy sê die swaard is skerper. Nou, hoekom moet jy siel en gees skei? Dink 'n bietjie daaroor na. Iets wat jy 'n bietjie kan gaan dink oor by die huis. Wonderlike gedeelte. Dan Jesaja 40 vers 8. Gras en blomme verwelk, maar die woord van God bly vir ewig. Alles sal verbygaan. Hier waar ons sit vandag gaan verbygaan. Daar waar jou mooi huis wat jy lank voor gewerk het en gespaar het, gaan verbygaan. Maar die woord van God gaan bly vir ewig. Goed, en dan die laaste ene, Jesaja 55 vers 10 en 11. En ek dink dis vir ons van toepassing vanoggend as jy hier sit en jy hoor die woord. En ek bid dat die Heilige Gees ons sal help daarmee. Hy sê die reën en sneeu kom uit die hemel uit en dit gaan nie daarheen terug nie. Maar deurweek die aarde en laat die plante bot en vrug dra. Sodat daar saad is om te saai en brood om te eet. Daar's 'n rede hoekom dit sneeu, daar's 'n rede hoekom dit reën. Goed. Dan sê hy, so sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigte sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek dit gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit uitgestuur het. Dis die woord van die Here. Kom ons bid saam. Here, ons is so bevoorreg om vanoggend hier in u teenwoordigheid te mag wees. Dankie vir die broers wat hier so saam met ons is, die wat hier sit, die wat saam met ons op Zoom is. Ja, ons wil net getuig vanoggend van u goedheid en van u guns, Here. Ons wil dankie dat ons klaar in ons lewe die oorvloed ervaar waarvan Jesus gepraat het. En ons wil net vra vanoggend dat dit meer sal word, dat u ons sal seën, dat daar meer vreugde en meer vrede in ons lewens sal wees en meer vrug ook sal wees in ons lewens.
En ons vraag vanoggend, Vader, as ons hier gaan kyk na Psalm 22 vanoggend, dan vraag ons Heilige Gees, u wat Psalm 22 geïnspireer het, u die woorde vir David gegee het om te skryf. Ons wil kom vraag vanoggend, dat daai woord in ons ook soos 'n swaard met twee snykante sal wees, wat sal kom skeiding bring tussen siel en gees. En dat het ons sal toerus vir die dienswerk waartoe u ons geroep het. Ons is afhankelijk om u woord te kan interpreteer deur die werk van die Heilige Gees. Ons kom vra, Heilige Gees, kom vernuwe ons gedagtes vanoggend, sodat ons kan weet wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. In Jesus se naam. Amen. Goed, ons gaan so 'n bietjie kyk, ek het gesê die boodskap is so 'n bietjie bemoediging uit Psalm 22. Maar voor ek by Psalm 22 kom, net so 'n paar interessante goedjies. Jy weet, ons kry die woord, die slimme ouens sê vir ons, daar is profetiese psalms, né? Nou, Psalm 22 is een van die profetiese psalms. En daar is so min of meer 19 psalms uit die boek van psalms, wat mens kan sê is profeties in die sin, dat het wys vooral op Christus. Dit het een profetiese woord op Christus en wat hy sou kom doen. Nou, interessant dat Psalm 22 is die psalm, wat uit die Ou Testament natuurlijk uitkom, wat die meeste beskryf of aangehaal word in die Nuwe Testament. So, selfs Jesus en die apostels het geweet wat die waarde van Psalm 22 is. En ek wil julle aanbeveel, jy weet, ek lees elke dag van my lewe as ek kan, as het nou en dan mis ek het, maar ek lees elke dag van my lewe een psalm. Ek begin by psalm 1, dan werk ek deur tot by psalm 150, bety daar lees ek twee psalms van die korter psalms, hier 121 en daar is maar kort, maar jy weet, nou psalm 119 split ek maar so in 2-3 dae. En ek wil vir julle aanbeveel, as julle dit wil doen, begin daarmee, saam met jou ander Bybel lees. En ek probeer dit altyd aan mense motiveer om dit te doen. En ek kan nie vir julle sê hoeveel getuienisse kry ek terug van mense wat sê, wow, ons het nooit besef wat se impak gaan dit in ons lewe hê nie. Dit het 'n groot impak in my lewe, nog altyd. Ek sê net, dis vir my die wonder van die werk van die Heilige Gees, dat wanneer ek deur my moeilikste tye in my lewe gaan, dan gee die Here vir my 'n psalm wat precies daarby pas. Ek het onthou op 'n stadium moes ek deur 'n dissiplinêre verhoor gaan saam met ouens. En dit was 'n moeilike situasie gewees. En weet jy wat, ek kom amper elke oggend sulke instap vir jou en sê, ek weet wat gaan vandag gebeur. Die Here het al vir my uit psalms gegee. So ek wil julle motiveer, as julle kan, begin psalms so stelselmatig deurwerk. Moet nie laat dit wetties wees nie, ek probeer nou nie hier 'n nuwe wet bring nie. Ek sê net, dis 'n lekker bemoediging vir julle. Maar voor ons psalm 22 lees, wil ek baie graag, Laat ons kyk na Matteus 27. En dit gaan oor die kruisiging van Jesus. Mens kan nou dieselfde verhaal gaan lees in die ander evangelies ook, maar ek het nou vanoggend net gekyk na Matteus 28, want ek dink Matteus 28, as ons net nou deur Psalm 22 werk, gaan julle agterkom, daar is die meeste verwysings wat in Psalm 22 voorkom, kry ons veral in die beskrywing wat Matteus het oor die kruisiging van Jesus. So ek gaan daar begin lees as julle my wil volg, en is vir my lekker, manne, julle met julle Bybel saamring. Laat ons lees uit die woord uit. Ek probeer my gemeente, want die ouens, kyk, is nou lekker elektronies, dan praat ek met die ouens, dan sê ek, hoor julle met julle Bybel bring? Nee, maar ons kyk, ons het elektronies. Ek sê, maar julle kyk hier daarna nie. Jy weet, ek weet, dis elektronies. En ek het net agtergekom, en dis nou maar die ouens wat die slim is wat mense leer, wat sê, jy weet, as jy dit sien, het dit baie meer inslag as wat jy dit net hoor. Nou weet ek, ons is deesdae ook bederfler, dit op die skerm gegooi word, maar dit is nog nie dieselfde nie. Bring jou woord, laat die Here met jou uit sy woord praat. Hy sê mos wel, die woord van die Here is lewend en kragtig. En hy is kragtig veral wanneer jy dit lees. Nie as ek dit lees of Andrew dit lees nie, maar as jy dit lees, dan kan die Heilige Gees direct met jou werk. Goed, maar ons begin daarso. By vers 32, ek gaan lees van vers 32 tot vers 50. Toe hulle uitgaan, kry hulle man van Sirene met die naam Simon, en hulle het hom gekommandeer om Jesus se kruis te dra. Hulle kom toe by 'n plek wat Golgotha genoem word, dit beteken kobbeenplek. Daar het hulle hom 'n mengsel van wyn en gal gegee om te drink, maar toe hy dit proe, wou hy dit nie drink nie. Hulle het hom gekruisig en sy klere verdeel deur dit te loot. Daarna het hulle gegaan sit en by hom waghou. Bokant sy kop het hulle die aanklag teen hom in skrif aangegee,
Dit is Jesus, die koning van die Jode. Saam met hom het hulle twee rovers ook gekruisig, een rechts en die ander een links van hom. Die mense wat daar voorbij gelopen het, het Jesus gelaster, hulle het hulle kop geskud en gesê, jy wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, red jouself as jy die seun van God is en kom van die kruis af. Net so het die priesterhoofde saam met die skrifgeleerdes en die familiehoofde ook gespot en gesê, ander het gered, waarom self kan hy nie red nie? Hy is ons die koning van Israël. Laat hy nou van die kruis afkom en ons sal in hom glo. Hy het op God vertrou, laat God hom nou red as hy dan behaag het in hom. Hy het immers gesê, hy is die seun van God. Op diezelfde manier het die rower wat saam met hom gekruisig is, hom ook beledig. Van 12 uur af het daar duisternis oor die hele land gekom en het het tot 3 uur geduur. En teen 3 uur het Jesus hard geroep, Eli, Eli, lema sabachthani, dit is my God, waarom het u my verlaat? Partij van die wat daar gestaan het, het het gehoor en gesê, hy roep vir Elia. Een van hulle het hartelijk toe gauw, vat een spons en maak het vol sierwijn en houd het op in een stok vir hom om te drink. Maar die ander sê, wacht, laat ons kyk of Elia hom kom red. Jesus het weer hard uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. Goed, ek gaan net tot daar lees. Nou gaan ons 'n bietjie oorgaan na Psalm 22 toe. En dit gaan nou interessant wees, as ons Psalm 22 lees, dan kyk ons 'n bietjie hoeveel keer verwys Psalm 22 juis oor hierdie gedeelte wat ek nou gelees het. So, ek lees uit die 83 vertaling. So, kom ons kyk na Psalm 22. Ek gaan sulke stukke lees en dan gaan ons 'n bietjie saam praat daaroor. Ek wil wegspring daar so uit van vers 1 af, ek gaan nou nie die inleiding lees nie, hy begin daar in vers 2. Nou hoor hierdie woorde, hy begin, my God, waarom het u my verlaat? U bly ver van my af as ek om hulp roep. My God, ek roep bedags en u antwoord nie, ook s'nachts, maar ek kry geen rus nie. U is toch die heilige wat woon waar die lofsange van Israël weer klink. Op u het ons voorvaders vertrou, hulle het vertrou en u het hulle gered, hulle het na u om hulp geroep en hulle is bevry. Op u het hulle vertrou en hulle is nie beskaam nie. Maar ek is 'n worm, nie 'n mens nie. Ek word deur die mense bespot en deur die volk verag. Almal wat my sien spot met my, hulle steek vir my tong uit en knik met voldoening die kop en sê, laat het aan die Here oor, laat hy hom red, laat hy hom bevry as hy dan so baie van hom hou. U het my die eerste lewenslig laat sien, my veilig laat rus aan die bors van my moeder. Van my geboorte af is ek onder u sorg, van die begin van my lewe af is u my God. Moet toch nie so ver van my al weg bly nie, want die nood is naby en daar is niemand wat help nie. 'N wreedaardige klomp mense het my omsingel, soos beeste uit Basan staan hulle my toe. Soos verskeerde brullende leeu storm hulle met oop bekke op my af. Ek is soos uitgestorte water, al my bene het uit mekaar geval. My hart het soos was geword, dit smelt weg. Ek is so min werd soos 'n potskerf. My tong kleef aan my verhemelte, u laat my asof ek dood is. Soos honde omsingel hulle my, en die bende misdadigers sak op my toe. Hulle bind my hande en my voete vas. Al wat bene in my is, kan ek tel. Hulle kyk na my met leedvermaak. Hulle verdeel my klere onder mekaar en trek looikies oor my mantel. Die Here moet toch nie so ver bly nie. Bron van my krag, help my toch gauw. Red my van die swaard, my kostbare lewe uit die mag van die honde. Red my uit die bek van die leeu en tussen die horings van die wilde beeste uit. Julle 'n paar goedjies opgetel daar. Goed, klink baie net soos Jesus op die kruis. Ek wil aanneem vanoggend soos wat ons hierso sit, is daar mense wat die afgelope jaar of die afgelope maande of dalk die afgelope week deur 'n baie moeilike tyd gegaan het. Ek weet ons broer Henry, ek weet nie of hy op die Zoom vanoggend is nie, maar hy is onlangs deur 'n baie moeilike ding. En ek dink ons almal kan dalk getuig van iemand, as dit nie julle self is nie of iemand anders wat ook deur 'n moeilike tyd gegaan het nie. Baie twee goeie vriende van my wat eintlik instrumenteel was dat ek by die Here uitgekom het, en my vrou, en selfs die feit dat ons voltyds in die bediening gegaan het, 2 aptekers van Bloemfontein, het so 'n maand gelede al 2 ook COVID gekry. En Louis het by die dood omgedraai, hy was 12 dae in ICU. En hulle het vir hom gesê, as jy 'n dag later gekom het, so jy dit nie gemaak het nie.
Sy vrou het net baie lig gekry. Maar hy het ook deur 'n verskriklike moeilike tyd gegaan. En vir ons was dit ook 'n moeilike tyd om saam met hom daardeur te gaan, want hy is seker een van ons beste vriende. Ander vriend van my, Louis, en sy vrou Rita, het hulle dogter verloor 2 maande gelede, as gevolg van COVID. Hulle is in midstream gewees. Dit was vir hulle 'n verskriklike moeilike tyd. En ons het, wil amper sê, die voorreg gehad om 'n pad saam met hulle te loop, nie net toe sy siek was nie, maar self na haar afsterwe. En haar swaar kry wat hulle gekry het. So dis moeilike tye. Ek self en mens wil altyd dink swaar kry het of net te doen, dit hoef nie net in die fisiese te wees, die siek wees nie. Maar ons weet, jy kan deur 'n finansiële situasie gaan, wat baie swaar is. Of ek het nou onlangs deur 'n emosionele moeilike tyd in my lewe gegaan. Andrew weet daarvan, hy het my gevra of ek sal kom doen, ek het hom gesê, nee, ek kan nie. Ek was net so emosioneel en ek lê nie aan depressie nie. Maar die hele situasie dat ek nie kan teruggaan na die gemeente daar in Mauritius nie, het my begin vang, want hulle stel het elke keer met 'n maand uit. Jy weet, jy sit jou verwagting op, okay, volgende maand gaan ons terug. En dan stel hulle dit met nog 1 maand uit, of met nog 2 maande uit. Jy weet, en is nou weer wat ek gepraat het in die begin van daai boer, wat langs sy plaas moet sit, en hy moet boer op Zoom, jy weet. En so was het vir my met my mense in Mauritius. Ek loop al met baie van hulle amper vir 10 jaar op pad, maar ek bedien in daai gemeente al vir 4 jaar. En hulle is my skape. Jy weet, dis die skape waar die Here my toevertrou het. En ek zoom met hulle, maar nie allemaal zoom ook met jou nie. Jy weet, daar is net 'n klompie wat zoom, en jy het nie contact met hulle nie, en jy is gefrustreerd, want jy intussen tyd sien jy, die wolf het nou intussen tyd ook alweer daar in die kraal gekom, en hy is bezig om in te breek, te steel en te verwoes onder die mense, want die herder is nie daar van die skape nie. So dit het my baie gevang, en my vrou ook, en ek was regtig moedeloos, ek mismoedig, ek was nie in depressie nie, maar ek was moedeloos, so dat ek gevoel het, ek is in 'n gat. En wat is die woorde wat hy ou dan uitroep? My God, waarom het u my verlaat? Weet, as ons kyk na Dawid hierso, Dawid moes in 'n hengse probleem gesit het, hoor. Hy sou nie hierdie psalm geskryf het, as daar nie 'n vet probleem was nie. Hy het nie sommer net een dag gesê, kom ek skryf 'n paar mooi goed nie. Hy moes deur iets verskriklik moeilik gegaan. Maar tussentyd was hy geïnspireerd deur die Heilige Gees om dit te skryf, want Jesus het deur daai selfde ding gegaan. Ons weet Jesus het in Getsemane vir sy Vader gevra, as dit u wil is, laat hierdie beker by my verbygaan. Want omdat hy was vol mens gewees, maar hy was ook voluit God gewees. Hy het geweet wat lê vir hom voor. En hy het geweet dit gaan en dit niks gegaan. Ek sê altyd vir mense, ja, kruisiging is erg. Maar baie mense is gekruisig. Dit was nie die groot probleem wat Jesus in die gesig gestaar het nie, want hy het geweet, daar gaan 'n punt kom, wat hy gaan moet uitroep, my God, waarom het u my verlaat, wat hy geskei gaan word, as gevolg van ons sondes, gaan hy geskei word van sy Vader, en al was dit 'n split sekonde, daai vrees van, ek gaan geskei word van my Vader. En miskien in jou probleem vandag, en partykeer is dit nie dat jy voel God het jou verlaat nie, jy vra dalk net partykeer, maar waar is God in hierdie situasie? Vader, ek dien nie met my lewe, ek het alles oorgegee om u te dien. Nou, hoekom laat jy dit met my gebeur? Weet, hoekom gaan my dogter dood? Hoekom gaan ek deur so 'n finansiële krisis of so? Dan voel jy God is nie in die situasie nie. En dan kan jy ook uitskreeu, my God, waarom het u my verlaat? Jy weet, so 'n storiekie, en dit is vir my altyd interessant, en ek dink ons moet dit altyd goed verstaan, en dit is die feit, dat, jy weet, hulle sê, jy weet, jylle onthou daai dae, het ons nog hierdie lekker bakkies gehad, die ou F100s, en die chefs en goed, wat so lang sitplek hiervoor, jy weet, so, daar was nie hierdie bucket seats van vandag nie, maar dit was nou baie lekker as jy gevry het nog, jy weet, want nou kan die meisie ons nou lekker sommer stuif teen jou sit, en ook as jy ry, en my pa het so'n chef bakkie gehad, en ek was so matriek, toe het my pa van my gesê, en ek het met so'n meisie uitgegaan, daar in Oos-Londen, en my pa het gesê, jy kan my bakkie gebruik, jy weet. Nou, dit was wonderlik, jy weet, want nou kan hy sommer lekker naby om mekaar sit. Nou, weet, hierdie man en hierdie vrou is getroud, en nou sit hierdie vroukie altyd so onder sy blad. En op 'n dag, toe kom hy achter, nee, maar sy sit nie meer onder sy blad nie. Sy sit daar ver, jy weet, en sy sê vir hom, joh, waar is die dag toe ek en jy nog so teen mekaar gesit het? Toe sê hy, ek het nie geskuif nie. Jy het geskuif. En dis ons probleem. God skuif nie weg van ons af.
Dit voel dalk vir ons of hy weggeskuif. Maar in die meeste van die tyd is dit ons wat weggeskuif het van God. Plaas laat ons na hom uitroep. Begin ons op ons eie vermoë staat maak. Begin ons staat maak op ons, vandag ken ons nie meer so ding soos 'n bankbestuurder nie, ne? Ek weet nie in julle bank nie, hulle my sê as julle nog 'n bank het met 'n bankbestuurder, maar jy weet in die ou dae was dit lekker, as jy finansiële in die moeilikheid is, dan kan jy na die bankbestuurder toe gaan, jy weet, en hy byl jou uit, en hy help jou. Maar ons begin ons hulp plaas, in plaas dat ons vertrouwe op die Here stel, begin ons ons vertrouwe op mense stel, en dan beweeg ons weg van God, hy beweeg nooit weg van ons af. Nou die wonderlike boodskap, en dit wil ek begin lees, daarvan die tweede gedeelte van vers 22. Want hier is David in die nood. Jesus was in die nood. Ek en jy was ergens al in die nood. Maar hoor wat sê David hierso in die tweede gedeelte van vers 22 en ek lees so klompie verse verder. Hy sê, U het my gebed verhoor met 'n uitroepteken. Ten spyte van hierdie situasie wat ek in was, ten spyte daarvan dat ek God verlate gevoel het, en uitgeroep het na u, u het my gebed verhoor. Ek sal tot eer van die naam, van u naam getuig in die gemeente, u in die volle vergadering prys. Julle wat die Here dien, prys hom, vereer hom, nageslag van Jakob, betoon hom eerbied, nageslag van Israel. Die nood van die hulpelose het hy nie veronagsaam en gering geskat nie, hom daarvan nie teruggetrek nie, maar die hulpgeroep na hom het hy gehoor. Kyk hoe getrou is die Here, hy het dit gehoor. Al voel jy God verlate, hy hoor jou gebed. Hy weet jy roep na hom, en op die regte tyd gaan hy jou gebed verhoor, en op die regte tyd gaan hy ingryp. Dan denk ek aan Romeine 8 vers 28, waar Paulus net sê, maar alles werk ten goede mee vir die wat God lief het. En ons, ongelukkig, ons hou by vers 28 op, maar ons moet by vers 29 uitkom, wat hy sê, maar God is besig, om ons te verander na die beeld van sy seun Jesus Christus. Dis waarmee hy besig is. Hierdie nood waardeur ons baie keer gaan, hierdie swaarkry wat ons baie dikwels weer gaan. Jy weet, dis is soos 'n man wat 'n beeldhouer is, my een skoondogter is 'n beeldhouer. En sy vat daai rowwe klip of sy vat daai rowwe klei en dan maak sy iets wonderlik daarvan. Maar weet jy, sy moet baie keer 'n beitel gebruik. Baie keer moet sy 'n swaar beitel gebruik. Op het eiger moet sy een kleiner buitel gebruik, en soos sy nader aan die beeld kom, wat sy graag wil sien, dan word het al hoe sagter, dan begin sy later grove skierpapier gebruik, en later bykie lichte skierpapier. Maar dis wat God met ons doen. Op het eiger moet hy een harde buitel gebruik, want ons wil nie verander na die beeld van Jesus Christus nie, dan moet hy een zwaar buitel gebruik om ons te verander. En dan op het eiger, dan kan hy sommer net een stukkie sagte poleer stof vat, en hy kan ons sommer net een bykie afstof. Dit sê altyd Michelangelo, daai een beeld, bekende beeld van hom is die David beeld, ne? Ons is nou besig met David vanoggend. Dit sê hulle, hoe het hy dit reg gekry? Ek het dit nou nog nooit in my blote oog gesien nie, net prentjies daarvan. Maar die mense wat daar was sê, jy het nog nooit in jou lewe so 'n standbeeld gesien. Nou, hoe het hy dit reg gekry om daai David beeld te maak? Dit lyk baie maklik. Hy het alles afgekap wat nie soos David lyk nie. Dis wat God besig is met ons. Hy begin met ons soos 'n rowwe blok graniet en hy is besig om ons af te kap en die beeld wat hy van ons het is die beeld van sy seun Jesus. En hy gaan ons kap en skuur en met ons 'n pad loop totdat ons lyk soos Jesus. Maar dis nie lekker nie, né? Dis moeilik. Ek wil baie keer sê, Here, bera nou 'n bietjie daai swaar buitel. Jy weet, kan jy net so 'n bietjie 'n lappie vat en my net weer 'n bietjie afstof nie. Maar God hoor jou stem in daai roep wat jy het, en hy verhoor dit. En die belangrike ding wat ons hierso leer, wat ek wil leer hierso uit hierdie psalm, hierdie gedeelte wat ek nou gelees, is onmiddellik erken David dat die Here sy gebed verhoor. Maar wat doen hy? Die eerste ding wat hy doen is danksegging. Hy bring onmiddellik eer aan die Here, hy bring lof aan die Here vir wat die Here ons gedoen het. Ek hoor iemand wat nou die dag sê, jy weet, as die Here net ons gebede moet beantwoord oor dit wat ons vir hom dankie sê, dan gaan ons dalk baie swaar kry. Ons vra baie, maar hoe dikwels sê ons vir die Here, dankie vir, weet ons kwoteer baie maklik
onze Vader, as hy ons gee ons vandag ons dagelikse brood en vergewe ons ons skulde en dan sê ons ook sommer en bewaar ons van die bose, al daai goed en moet ons nie in versoeking lei nie. Sê ek môre oggend dankie daarvoor dat ek nog 'n dag wakker geword het en die Here nog 'n dag by my lewe bygevoeg het. Sê ek vir hom dankie dat ek gisteraand 'n dak oor my kop gehad het. Sê ek vir hom dankie dat ek kos gehad het op my tafel. Nou ek weet nie waar kom julle vandaan. Ek weet nie waar bly julle nie, maar ek as ek so kyk en ek sal nou gaan kyk hoe lyk die karre hier buitekant. Maar heel waarskynlik is ek en jy soos ons volgens die sit in die top 5% van die bevolking van 7 biljoen in die wêreld. 95% plus mense daar buitekant is nie bevoorreg soos ek en jy het nie. Hulle sê as jy 'n huis het wat jy eie huis is en jy ry een kar, dan is jy in die top 3% van die wêreld. As jy 2 karre het, dan is jy heel waarskynlik in die top 2% van die wêreld. As jy 2 huise het, is jy heel waarskynlik in die top 1% van die wêreld. Sê ons vir die Here dankie daarvoor. Ons moet met danksegging kom na die Here toe. Maar die wonderlike ding hierso is, is om te weet, God hoor ons. En ek het 'n klompie skrifte en ek dink aan Jesaja, ag Josua 1 vers 5 wat hy vir Josua sê, jy weet Josua jy kan dink wat die situasie wat ou Josua moes deurgegaan het, nee. Ek bedoel, hy het nou vir 40 jaar 'n leier gehad soos Moses en dan skielik sê die Here vir hom, hoor jy my diensknegt Moses is dood. Nou moet jy oorvat. Nou kyk, as die Here vir my gesê het hier's 3 miljoen Jode en ek het vir 40 jaar gesien hoe moeilik was hulle in die woestyn. Was dit nou die laaste job wat ek sou wou gehad het, daai promosie om te sê lê jy nou hierdie Jode. En dan sê die Here ook van okay, nou moet jy oor kan oor die Jordaan gaan en jy moet nou hierdie hele land wat vol vyande is, moet jy nou gaan wen en sommer die eerste plek wat jy gaan begin is met Jericho. Nou kan jy dink hoe moes ou Josua gevoel het en wat 'n gat moes hy dalk gewees het. Maar dan sê die Here vir hom so hy wees be strong and be courageous. Maar dan sê hy vir hom, ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit in die steek laat. Ek is met jou tot die einde toe. Matteus 28 vers 20 sê Jesus ook vir sy disippels, gaan maak disippels van al die nasies. Nou, ons lees dit so maklik van vinnig, maar kan julle dink, hier is hierdie klomp ouens, hulle leier is nou net doodgemaak en hulle weet, hier is 'n groot werk wat voor lê en die Jode hou nie van hulle en die skrifgeleerdes wil hulle laat doodmaak. En dan sê Jesus vir hulle, nee, maar dit wat ek nou met julle gedoen het, wil ek hê julle moet met die ander mense gaan. Maar dan kom hy ook en hy eindig daar, net voor hy opvaar na hemel, en sê, maar ek sal met julle wees tot die einde toe. Ek sê julle nooit begewe, ek sê julle nooit verlaat nie. Romeine 8 vers 38 en 39, as Paulus praat daar na 28 en hy kom met die bemoediging, dan sê hy vir hulle, maar daar's niks in die hemel of op die aarde wat julle sal skei van my nie. Nie dood nie, nie lewe nie, nie engele nie, nie bose magte nie, nie die teenswoordige nie, nie die verlede nie, nie die hoogte of diepte of enigiets sal julle skei van die liefde van God nie. Dis die belofte wat ons kry van die Here. Hy gaan ons daar deurvat. Goed, nou wil ek aangaan daar by vers 26. My loflied in die volle vergadering kom van hom af. My gelofte sal ek nakom voor die mense wat hom dien. By die offermaaltyd sal die armes genoeg hê om te eet en sal die wat na die wil van die Here vra hom prys. Mag hulle lank en gelukkig lewe. Mense oor die hele wêreld sal die Here erken en hulle tot hom bekeer. Alle volke sal hom as koning erken, want die koningskap behoort aan die Here. Hy heers oor die volke. Al die rykes van die wêreld sal ook aan die maaltyd deelneem en hom as koning erken. Ja, alle mense, sterflik en verganklik, sal voor hom kniel. Die nageslag sal hom dien en hulle sal die Here vertel van die volgende geslag. Aan die volgende geslag. Die sal dan aan die volk wat nog gebore moet word van hierdie verlossingsdaad getuig. Die Here het dit gedoen. Wat leer ons hier uit? Ons leer hier uit, ons gaan deur moeilike tye gaan. Maar die Here is saam met ons in die moeilike tye. Die Here gaan ons gebed beantwoord en hy gaan ons daardeur vat. Hy het Dawid daardeur gevat. Hierdie was nie die einde van Dawid se lewe nie. Dawid het tot 'n baie ryk ouderdom gelewe. Hy het 40 jaar regeer. Jesus, toe hy uitgeroep het op die kruis, my God, waarom het u my verlaat? Het dit nie geëindig nie. Ons weet hy het opgestaan uit die dood. Die Here het hom daardeur gevat. So jou probleem wat jy het, of dit nou fisies is of
financieel of emotioneel, wat het ook al is. Die Heere gaan jou daardoor vat, want die Heere is getrouw, want ons weet, hy is betrouwbaar, hy gaan jou daardoor vat. Maar die belangrike ding is ook, jy moet dankbaar wees daarvoor. Onthou om vir hom die erkenning te gee daarvoor. Weet, Paulus sê, jy moet oor niks bezorg wees nie, maar bring alles deur gebed en met smeking en met danksegging naar die Heere toe. En dan gaan jullie die vrede ervaar, wat jullie andersins sal ervaar. Moet nie vergeet om dankie te sê en om dankbaar te wees. Selfs dankbaar in die situasie, ne? Paulus sê dan in Thessalonicense 5 vers 18, sê, wees dankbaar in alle omstandighede. So, eindelijk is jy, as die Heere bezig is met die buitel, dan moet jy sê, Heere, dankie. Ek weet, ek gaan soos Jesus word. Hy is op pad met my. Hy gaan my hier deurvat. Hy gaan my nie altyd met hierdie groot buitel bykom, nie. Hy gaan my ook bykom met die lappie, en later gaan hy my polle toe, maar ek gaan daar uitkom. Maar die derde ding wat ek wil hê, wat ons moet vanoggend hierin sien, en dit is, die Heere vat jou daar deur, nie net om vir jou een ervaring te gee nie. Hy rus jou toe, sodat jy dit vir iemand anders moet gaan vertel. Kyk hierdie tweede, hierdie laaste gedeelte, wat David sê, hierdie wat my gebeur, moet vertel word aan die nageslagte na met my, vir die wat nog moet kom. Ek moet vir hulle gaan vertel, wat die Heere my gedoen het. Jy weet, en ons praat baie, en dit is deel van my werk, en dit behoort eindelijk die deel te wees van elke pastoor. Jy weet, Efesiërs 4 vers 11 sê Paulus, dat die werk van een pastoor, een evangelist, een herder, een leraar, is wat om te doen? Om die mense toe te rus vir hulle dienswerk in die gemeente. Ek wil nie vandag vingers wys nie, maar dit gebeur nie baie nie. Maar die Heere leer ons om te getuig. Hy wil hê ons moet getuig. Dis die opdrag wat ons gekry, is om te gaan vertel, nie net van sy kruisiging nie, maar ook van sy werke. Maar ons doen dit nie. Jy weet, in een van die eerste goed wat ons mense altyd leer om dit te doen, ons leer hulle om jou getuienis te gee. In 3 minute moet jy vir enige iemand, Petrus praat, hy sê, jy moet altyd gereed wees om aan mense te vertel van dit wat die Heere vir jou gegee. Wees gereed, hy sê, jy moet gereed wees. En 3 minute getuienis is die wonderlikste ding om te hê. Want weet jy wat, jou getuienis, weet jy hoekom is jou getuienis so krachtig? Want jy was in daai ongeluk gewees. Nee, wie kan die beste getuienis wees as iemand in jou vasgery het? Nie ou waarvan gelees het in die beeld nie. Jy is die een wat die beste getuienis kan gee, want jy was in die ongeluk. En dis wat die Heere vir ons leer, en ook wat ons gebruik dan met die 3 minute getuienis. Weet jy wat, toe jy tot bekering gekom het, toe jy wedergebore is, jy was daar. Dis nie hoor sê nie, jy was daar. En niemand kan met jou daar oorstrui nie, dit is die wonderlikste ding. Ek het nou die voorreg gehad om lang te bedien ook in Noord-Afrika en die Midde-Ooste onder die moslims. En weet, hulle kan met jou argument aangaan oor die skrif, en sê, ja, maar die skrif is maar wat deur mense geskryf is, en hy is gekorrupteer, en al die type goed. Maar weet jy, wat kan hy nie met jou stry nie, is wat met jou gebeur het nie. Hy kan nie sê, jy lieg nie. Jy gee net jou getuienis. En die swaar kry wat jy daar nou deurgaan, of wat jy deurgegaan het, na hierdie Heere gedank het, begin het vertel. Daar is 'n ander ou wat net so swaar kry soos jy. As een ander ou wat net deur so'n moeilike financiële situasie gaan soos jy, en al wat hy wacht, is laat iemand vir hom die hoop kan kom gee om te sê, weet jy wat, ek was ook daar. En weet jy wat, ek het ook uitgeroep, my God, waarom het jy my verlaat? Maar weet jy wat, God was getrou en hy het my daar deurgevat. En ek kan vandag daaroor juig, en ek kan vandag daaroor jubel. Daar is mense wat vir ons wacht, dat ons dit moet vertel. Nee, ek dink is Psalm 67, sê hy vir ons daar, hy sê, dit wat met jou vandag gebeur, en dit is nou eindelijk in een ander context, hy sê, God seën jou, hoekom? So dat jy een seëning vir iemand anders kan wees, vir die wereld. God vat jou ook deur swaar kry en moeilikheid, so dat jy een seëning vir ander mense kan wees. Ek hoop, hier is vir julle volgende bemoediging. Gaan lees dit weer, ek wil julle amper uitdaag, gaan lees Psalm 22 weer lekker deur. En laat toe dat die Heilige Gees jou daardeur bedien en jou daarmee help. So ek gaan nou volgend vraag, jy wat hier so sit volgend, jy wat daar op Zoom is, ek gaan vir jou bid, ek wil graag vir jou bid volgend. Dis ook om ons broers in die Heere is. Die Heere sê, laat ons mekaar sy laste dra. Die Heere sê, is beter laat twee saamloop, dat die een struikel, dat die ander om kan optel. So, as jy volgend daar sit, en jy is op die oomblik in die krisis,
dan wil ek graag vir jou bid. Dan wil ek graag jou aan die Here opdrag. Ek kan jou nie nou by name noem nie, maar die Here weet wie jy. En die Here weet wat gaan aan. Hy weet precies wat gaan met jou aan. Moenie dink die Here weet nie wat met jou aangaan nie. Hy weet precies. Maar hou aan die Here vas, want die Here hou aan jou vas. Hy sien in jou die potensiaal om soos Jesus te word. So hy gaan nie halfpad hierdie standbeeld maak en dan los nie. Hy gaan jou daar deurvat, maar gee hom die kans om dit te doen. So waar jy sit, kom ons maak die oë toe, kom ons buig, en ek gaan net vir die Here vra om in te gryp in jou lewe. Ek gaan die Here vra om jou te bedien vanoggend. Vader, baie dankie, dat ons weet, ons aanbid die lewende Here. Hy wat gister en vandag en tot in ewigheid sal wees. Ja, hy is die vader wat die herder is, wat omsien na sy skape. En ons moet net vanoggend na u toe kom, vader. Ons is allemaal skape. Party van ons het bietjie meer afgedwaal as ander dalk. Party van ons is dalk hier by u, maar party van ons gaan deur 'n moeilike tyd. Party van ons wil ook uitroep soos wat Dawid uitgeroep het en soos wat Jesus op die kruis uitgeroep het. My God, waarom het u my verlaat? Maar ons kom vanoggend na u toe, Here, want daar is niemand anders wat ons gebede gaan verhoor behalwe u. Ja, Here, u is die God van die onmoontlike. Ons kan miskien nou vaskyk in 'n probleem wat vir ons onmoontlik lyk om opgelos te word. Maar Vader, u die hemel en die aarde geskep. U is besig om hierdie skepping toe ook te onderhou. U gaan die volëinding bring van hierdie skepping. U is totaal in beheer. U is die Almagtige. U is die Allerhoogste. En daarom het ons die vrymoedigheid om vanoggend na u toe te kom. Ons het nou nie vanoggend daar verder gelees nie, maar ek weet net die volgende gedeelte daar in Matteus 27 sê, en die voorhangsel van die tempel het middel deur geskeur. En ons het nou vrye toegang tot u. Ons het nie meer 'n hoëpriester nodig. Ons hoëpriester is daar, hy sit langs u, Jesus. En hy tree vir ons in, weet ek vanoggend daar. En hy bepleit ons saak by u vanoggend. En so in die naam van Jesus wil ons vanoggend kom vra, Vader, wees ons asseblief genadig. Maak ons sterk en vasberade soos wat u vir Josia gemaak het. Sodat as ons vanoggend en vandag deur hierdie tyd gaan, dat ons nie moeg sal word langs die pad nie. Maar dat ons sal opkyk na u en sal weet, daar is by u redding, daar is by u 'n oplossing vir my probleem. En u gaan my daardeur vat. U het vir Dawid daardeur gevat, u het die eie seun daardeur gevat. U sal ook vir ons daardeur vat. Baie dankie Vader. Ons kom vra Heilige Gees dat u ook hierdie woord wat vanoggend uit u woord uitgekom het, dat u dit lewend en kragtig sal maak in elkeen van ons lewens en dat dit skeiding sal bring in ons lewe tussen siel en gees. Ja, sodat dit ons sal toerus vir die lewensroeping wat u op elkeen van ons lewens geplaas het. Mag u naam vandag geheilig word. Mag u koninkryk vandag kom, soos in die hemel, net so ook op die aarde. In Jesus se naam. Amen.